Goeiemôre. Ons is sowaar op vlak 4 van die lockdown en ek hoop dat dit vir julle 'n goeie ervaring is om 'n slag te kan beweeg. Mens sien die mense op die pad hardloop en met hulle honde loop en die vryheid 'n bietjie geniet. Hierdie week was 'n aardige week. Ons moes ook vir Hendrik groet hierdie week wat op emeritaat gaan. Hendrik, ons hoop dat dit vir jou 'n goeie ervaring sal wees en dat jy dit sal geniet. Dat dit met jou en jou gesin sal goed gaan. Ons gaan op 'n beter tyd, wanneer ons kan, vir jou amptelik groet en afskeid neem. Kom ons begin vanoggend se erediens en ons begin dit met lied 526. Dis 'n lied wat eintlik vanoggend alles beskryf wat ons in hierdie erediens gaan doen. Waar daar liefde en deernis is, daar is God, die Heer. Kom ons sing dit saam. Van die begin af was hy daar. Ons het hom self gehoor. Ons het hom met ons eie oë gesien. Ja, ons het hom gesien en met ons hande aan hom geraak. Hy is die woord, die lewe. Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing nou nog 'n lied. Dis vonk 84, ons sing daar die eerste en die derde vers. Vonk 84, loof God in die hoogste hemel. Here ons God, baie dankie vir die genade wat ons elke dag uit die hand ervaar. Dankie dat ons met die woord mag besig wees. Dankie dat die woord ons lei, vir ons krag gee. Here, ons raad gee in 'n tyd wat ons nie self weet wat aan die gebeur is nie. Dankie Here dat u woord vir ons versterk en bemoedig en lei op die pad. Leer ons om te luister na u. Leer ons Here dat ons u nodig het elke dag. En geef vir ons wat ons nodig het, Here, sodat ons U kan dien en tot U eer kan lewe. Amen. Kom ons lees nou saam vanoggend. Ons gaan uit 1 Johannes 4 saam lees.
Kom ons doen dit nou, 1 Johannes 4 vers 7 tot 21. Geliefde is ons met mekaar lief hê, want liefde kom van God en elkeen wat lief het, is een kind van God en ken God. Wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie, want God is liefde. Hierin is Godse liefde voor ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na die wereld toe gestuur, sodat ons deur hom kan lewe. Hierin werklike liefde is dit, nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy aan ons bewys het, deur sy seun te stuur as versoening vir ons sondes. Geliefdes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, behoort ons mekaar ook lief te hê. Niemand het God nog ooit gesien nie, maar as ons mekaar lief het, bly God in ons en het sy liefde in ons sy doel volkome bereik. Hieraan weet ons dat ons aan hom bly en hy in ons. Hy het ons sy gees gegee. En ons het gesien en is getuie daarvan dat die Vader die Seun as redder van die wêreld gestuur het. Wie bely dat Jesus die Seun van God is? God bly in hom en hy in God. En ons ken die liefde wat God vir ons het en ons glo daarin. God is liefde. Wie in die liefde bly, bly in God en God bly in hom. Hierin is die liefde sy het die liefde sy doel volkome met ons bereik. Ons het niks te vrees vir die oordeelsdag nie. Want in hierdie wêreld lewe ons reeds deur die liefde net soos Jesus. Waar liefde is, is daar geen vrees nie, maar volmaakte liefde verdryf vrees, want vrees verwag straf, en wie nog vrees, het nie volmaakte liefde nie. Ons het lief, omdat God ons eerste lief gehad het. As iemand sê ek het God lief, en hy haat sy broer, is hy 'n leenaar. Want wie sy broer wat hy kan sien nie lief het nie, kan onmoontlik vir God lief hê wat hy nie kan sien nie. En hierdie gebod het ons van hom gekry. Wie vir God lief het, moet sy broer ook lief hê. Ons lees vanoggend tot sover. Gelukkig is elkeen wat hierdie woord hoor en uit hierdie woord gaan lewe. Geliefdes in ons Here Jesus Christus. Ons praat vandag oor die woord liefde. En ons fokus op 1 Johannes 4. En eintlik die eerste hele 1 Johannes brief. Wat beteken hierdie woord liefde? As ons vandag gaan kyk in die konteks van 1 Johannes 4, dan praat dit van liefde en toegeneentheid. Maar hierdie liefde en toegeneentheid gaan gepaard met fokus op waarde en agting vir mense en waardering vir wie 'n mens is. Liefde, waardering en agting is seker van die belangrikste goed wat nodig is in 'n verhouding tussen mense. Maar ons leef in 'n wêreld waar mense liefde en agting en waardering op al die verkeerde plekke soek. Voordat ons in grendeltyd ingegaan het ons baie keer vir mekaar gesê, "Sjoe, sosiale media veroorsaak dat ons eintlik van mekaar verwyder word. Omdat ons nie regtig met mekaar kontak het nie." Maar in grendeltyd het ons nou geleer hoe waardevol hierdie tegnologie is. En hoeveel dit beteken dat ons, al kan ons nie by mekaar uitkom fisies nie, ons nog met mekaar in kontak kan bly. Ons het 'n ander ding geleer, broers en susters, en dit is dat verhoudinge ontsettend belangrik is. Het sy dit na jou gesin, jou vriende, jou familiekring, jou geloofskring is. Hierdie verhoudinge is ontsettend belangrik. En ons het geleer om dit weer 'n bietjie te koester. Om te besef hoe belangrik dit is dat ons mense in ons lewens het en dat ons mekaar liefhet. En dat dit te gepaard gaan met waardering en agting. Maar die Bybel leer vir ons, as ons regtig wil weet wat liefde is, dan moet ons vir die Bybel gaan vra, wat is liefde? En 1 Johannes, en vooral 1 Johannes 4, wil dit vanoggend vir ons beantwoord. 1 Johannes baseer sy oproep dat ons mekaar moet lief hê op grond daarvan dat God liefde is en dat God ons oneindig lief het, dat hy die bron van liefde is. En 1 Johannes vat ons terug na die plek waar ons dit die duidelikste kan sien, daar aan die voet van die kruis. Daar waar Jesus Christus sy lewe gegee het, sodat ons kan lewe, sodat ons kan verstaan hoe lief God ons het.
zodat ons sy liefde kon sien gebeur, in sy swaar kry, in sy elende, in alles wat hy as mens saam met ons kom deel het, zodat hy ons kon red, en zodat hy Godse genade aan ons kon bewys het. Sy liefde is ware liefde. Sy liefde kom en dit red. Dit vra nie wat die prys is nie, dit vra nie wat hy moet opoffer nie, dit red, dit bring by mekaar, dit genees. En Johannes vra ons om dit te glo, en om dit by Jesus te kom ervaar. Hoe glo mens in die liefde? Jy glo dit nie net deur dit te hoor nie, deur dit te lees in die Bybel nie. In Johannes 4 leer vir ons een baie belangrike ding, wat ons as gelowiges maar moet leer verstaan. Een mens leer wat liefde is, deur dit te ervaar. Deur die voorbeelde daarvan wat jy het. Of as daar afwesigheid is van voorbeelde, leer een mens juist wat liefde nie is nie. Dit is een baie belangrike concept wat ons moet verstaan. Ergens in elkeen van onze levens het ons iemand wat die Heere op sy woord geneem het, wat hierdie liefde van God ernstig opgeneem het, en wat besluit het om hierdie voorbeeld vir ons uit te leef. Dis waar ons liefde ook gesien gebeur het, waar ons leer verstaan het wat hierdie liefde werkelijk is. So 'n persoon is 'n lewende getuie van Godse liefde vir mense. Daardie persoon maak die liefde vir ons lewendig, werklik, en ons kan dit verstaan. En nou is 1 Johannes 4 se oproep aan ons, dat ons sulke voorbeelde van lewende getuies en werklike liefde sal wees, vir ander om te verstaan en na te leef. Maar elkeen van ons weet hoe moeilik dit is, om dit regtig gedoen te kry. Hoe moeilik is dit om 'n lewende getuie te wees van die Here se liefde elke dag? Om ander mense met agting en waardering te behandel en hierdie baken van lig te wees. Dit gaan so in teen ons natuur, teen dit wat ons werklik is, teen ons selfsug. Om elke dag aan hierdie oproep gehoor te gee om 'n lewende getuie te wees. Om die liefde van die Here uit te leef en 'n voorbeeld vir ander daarin te wees. Johannes skryf vir ons, die liefde verdryf vrees. Hierdie liefde moet so in ons lewens aan die werk wees, dat daar nie plek is vir haat en vrees in ons lewens nie. Ons moet toelaat dat hierdie liefde ons oorrompel, ons help om hierdie haat en hierdie vrees te oorwin. Het is jammer dat ons baie keer eerder kies om weg te kruip, agter ons hoë mure van haat en van teleurstelling en van woede en van al die negatiewe goed wat ons al ervaar het, wat ons bang gemaak het om hierdie liefde van die Here uit te leef elke dag. Ons moet die geleentheid aangryp om 'n verskil te maak, 'n verskil te maak aan hoe ander mense liefde sien en God sien en gelowiges sien, en ervaar wat dit beteken as mense jou met waardering en agting behandel en so leef elke dag. Ons kan 'n verskil maak deur net aan een mens hierdie waardering en hierdie agting en hierdie liefde te bewys, maak ons reeds 'n verskil in ons wêreld. Ek het weer hierdie week die voorbeeld gesien, die prentjie gesien van 'n klippie wat in 'n dam water val, en die rimpels wat net eenvoudig verder gaan. En iemand wat gevra het, besef ons, dat hierdie rimpels baie verder gaan, as wat elkeen van ons ooit kan dink of besef. Ons praat vandag oor die liefde. Ons sing vandag oor die liefde, want elke lied wat ons sing, praat oor iets van die liefde. Die liefde van God, die liefde wat ons teenoor mekaar moet uitleef. Dat God daar teenwoordig is waar ons dit reg kry, om met liefde en deernis te leef. Maar nou het ons ook gehoor dat 1 Johannes vir ons sê, dit gaan oor jou voorbeeld, dit gaan oor hoe jy dit leef, dit gaan daaroor dat jy dit moet leef voor ander, dat hulle dit moet ervaar
en verstaan en aangryp. Vir al die wat nie liefde ken nie, wat verniel is deur die lewe, wat hulp nodig het, wat aanvaarding en agting juist nodig het. Uit ervaring weet ons dat dit nie maklik is nie. Miskien is dit ons eie ervaring wat ons grootste struikelblok is. Ons voel dis gecompliceerd. Jy voel dat jy jouself te bloot stel. Jy voel bang, hierdie vrees oorweldig jou, want hoe kan ek nou myself so gaan blootstel voor ander? Hoe kan ek so lief hê, sonder om iets terug te verwag, sonder dat ek enige beloning kry, net omdat die Here my stuur om dit te gaan doen? Dis 'n waagstuk om lief te hê, om mense naby jou toe te laat. Maar ons doen dit nie omdat ons beloon word of iets wil terugkry nie. Ons doen dit omdat die Here ons eerste lief gehad het. Omdat ons by hom gaan leer het hoe liefde lyk en deur hom gestuur word om liefde te gaan wees in ander mense se lewe. Ons doen dit omdat ons soveel liefde van God ontvang het. Dat hy ons toerus daarmee sodat ons dit kan gaan uitdeel. God wat ons lief het, stuur ons in hierdie wêreld in. Hierdie baie die mekaar wêreld en 'n baie die mekaar tyd wat ons nou leef. Om juis te gaan doen wat hy ons stuur om te doen. Om diensbaar te gaan wees. Om nie bang te wees om op ons knie te staan en te dien. Om nie bang te wees om onsself bloot te stel en lief te hê nie. Om nie bang te wees nie, maar dankbaar te wees en so te gaan lewe elke dag. Gaan maak 'n verskil. Gaan maak 'n verskil aan die volgende persoon wat oor jou pad kom. En jy maak 'n verskil aan die wêreld. Wat beteken liefde nou vir ons? Liefde is nie meer 'n ding nie. Liefde is nou 'n werkwoord. 'n Werkwoord, 'n opdrag wat die Here vir ons gee. Gaan en gaan saai my liefde. Gaan wees 'n voorbeeld van 'n lewende getuie. Gaan leef met liefde en deernis en agting en waardering vir mense. Kom ons hoor hierdie oproep van die Here. Kom ons gaan leef dit elke dag. Kom ons wees daardie lewende voorbeelde van mense wat uit God se liefde leef. Amen. Kom ons gaan nou saam bid. Dis 'n baie besondere dankgebed wat ek vanoggend saam met julle wil doen. Almagtige God, en in Christus ons hemelse Vader, wees die mense van hierdie land genadig. Vergewe tog ons harde harte en ons minagting vir u gebooie. Verlos ons van die trots waarmee ons onsself mislei, die vooroordele wat ons verblind en die haat wat ons vernietig. Gee ons leiers die wysheid en die geduld en die nederigheid om by u rigting te vra vir die pad vorentoe. Mag die waarheid hulle lei, die sin vir regverdigheid hulle gewetes aanspreek, die liefde hulle harte oopmaak vir mekaar se standpunte, sodat u wil in ons land gedoen word. Amen. Ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees by ons almal wees. Amen. Kom ons sluit af met 'n baie besondere lied oor liefde. God se liefde vir ons, ons liefde vir mekaar. Vonk 205, daar die eerste en die derde vers. Oh,
Getuie tot die eer.